Dan sê julle baie welkom by die eerste aand wat ons bietjie gesels oor Openbaring. En ek bid dat die Here ons regtig sal lei om iets dieper van sy hart ook daaroor te verstaan, deel te maak van ons harte. Maar voordat ons begin, kom ons sluit eers die oë. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat U teenwoordig is, dat U ons liefhet, dat U 'n God van genade is. Here, dankie dat ons weet die woord is nie net sommer so daar nie. Dat daar nie een boek in die Bybel is wat net sommer net so daarin is nie, Here, maar dat U elkeen van hulle daar geplaas het. Al is dit soms ons moeilik om te verstaan, al is dit soms vir ons ingewikkeld. Here, bid ek regtig dat U ons sal seën met wysheid vanaand en die res van die 2 aande wat ons ook hier is, Here, laat U regtig vir ons iets oopbreek van U hart en dat ons kan hoor wat U juist vir ons elkeen wil sê oor die boek Openbaring. Here, dit is half heilige grond wat ons op staan, Here, want ek dink hierdie boek is soms so gebruik as 'n slaanstop, so gebruik as om net goed in die regte plek en te sien, Here, so ek bid regtig dat U ons opreg maak voor U. Here, laat ons regtig U sal soek. Here, dankie dat ons hierdie kan bid, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit U genade. Spreek, Here, want U kinders wil luister. In Jesus naam alleen. Amen. Soos ek nou in my gebed ook gesê het, Openbaring is 'n komplekse boek. Openbaring is regtig 'n boek wat mense 'n bietjie uitdaag en ek het deur die week se voorbereiding was ek 'n paar keer op 'n punt dat ek myself gevra het, hoekom op dese aarde het ek hierdie aan myself gedoen? Maar ek glo ook die Here wil baie direk met ons praat uit die boek Openbaring. Nou voordat ons enigstens kan delf in Openbaring, sal dit goed wees om net te loer oor hoekom, waarom en wat, wie het die boek geskryf. En dit moet ons eintlik ook doen voor elke boek wat ons lees, want daar spesifieke goed wat geskryf is in 'n spesifieke tyd. Die Bybel is primêr nie vir my en jou geskryf nie. Nee? Ek dink ons vergeet dit soms. Die Bybel is geskryf spesifiek vir 'n spesifieke tyd, vir 'n spesifieke plek, vir 'n spesifieke gemeente. Maar, en hier is die wonderlike man, hier is 'n God geïnspireerde boek. So daarom kan ons 2000 jaar nadat dit gebeur het, nog steeds absoluut waarde uit die Bybel kry. En praat God vandag toe nog met ons deur hierdie boek. En dit maak dit kosbaar, dit maak dit relevant. Maar ons moet verstaan, hoorie, maar hierdie mense wat hierdie boek geskryf het, was regte mense wat in 'n sekere tyd gebly het, in 'n sekere plek gebly het en dit vir sekere mense geskryf het. En by die boek Openbaring moet ons baie mooi daarop let. Hoekom? Want daar's 'n klomp goed wat gesê word, wat soos wat ek gesê het in my gebed, gemisinterpreteer word en soms as 'n slaanstok gebruik word om mense heeltemal op hulle senuwees te jaag. Daarom moet ons baie versigtig wees met elke boek wat ons lees. Soos elke boek in die Bybel is daar 'n skrywer, iemand wat dit ontvang, 'n tyd wat dit geskryf is, 'n rede hoekom die boek geskryf is. En al hierdie goed is so belangrik om te weet om hierdie boek en hierdie brief te verstaan. Dis nodig om dit te verstaan, want as ons nie dit gaan weet nie, gaan ons 'n klomp Engelse sweeping statements maak oor die boek Openbaring. Okay. So die skrywer van die boek, die brief Openbaring, was waarskynlik Johannes. Johannes die disipel, Johannes wat ook die evangelie Johannes geskryf het en ook die ander 3 briewe van Johannes geskryf het. Maar ons is nie 100% seker daaroor. Maar dit was Johannes, dit was iemand wat sterk gelei het, dit was iemand wat een van die leiers was van daai tydse kerk, en hy het 'n groot rol gespeel daar waar hy gegaan. So skrywer was nie teen Johannes gewees. Die brief is geskryf aan die klein gemeentes, die gemeentes in Klein-Asië, sowel as die diensknegte van die Here, so vir my en jou. Daar al die brief primêr geskryf aan hierdie gemeentes en indirek vir ons geskryf. En ons sal sien in hoofstuk 2 en 3 word ons elkeen van hierdie briewe, en ons sal dit vanaand doen, ons van vanaand behandel ons 1 tot 3, môre 4 tot 11 en dan oormôre 11 tot 22. So vandag is regtig net so 'n bietjie 'n inleiding van wat ons gaan behandel, maar
ons sien dat, en ons sal later wys, hy spreek elkeen van hierdie gemeentes in hoofstuk 2 en 3 spreek hy direk aan. Maar, so, hierdie word direk aan hierdie gemeentes, geskryf gemeentes wat in daardie tyd daar was, gemeentes wat, een van die eerste gemeentes van daardie tyd, is hierdie gemeentes in Klein-Asië. Okay. Hierdie is in 'n tyd geskryf, en hierdie is my ongelooflik belangrik. As dit alles wat jy onthou, dan hou daaraan vas. Hierdie is in die tyd van keiser Domitianus geskryf. Okay. So ons moet verstaan dat Rome hier in beheer was van die wêreld. So hulle het keisers gehad wat geheers het oor groot stukke van die wêreld. En hierso, in hierdie tyd is hierdie keiser aan bewind. So hierdie sou in die jaar plus minus 81 tot 96 na Christus gewees het. Nou iets van hierdie keiser wat ons moet beweet, is dat in daardie tyd van die wêreld het die keiser geglo hy is God. Hy het vir sy mense wat onder hom gewoon het hy ook gesê, julle moet my aanbid as God. Op hulle geldeenhede het daar gestaan, keiser is God. En keiser moet geëer word as God. So julle kan dadelik sien hier sal dadelik spanning wees, né? Al hierdie gemeentetjies wat ons van gepraat het, bly in 'n wêreld waar die keiser vir hulle sê, julle moet my aanbid. So daar's al dadelik spanning wat sou plaasvind in hulle harte, want hoe moet hulle dit doen? En as hulle dit nie gedoen het nie, dan sal hulle voor die voet doodgemaak word. Hulle sou voor die voet, as hulle nie gebuig het voor keiser en hom aanbid het as God nie, sou hulle hom doodgemaak het. Hy sou dit tot moeilik vir hulle gemaak het om aankope te doen, maar kom daarby. Hierdie het veroorsaak dat die keiser bloot hulle begin vervolg het, soos die vorige keiser. Julle het nie al 'n bietjie gehoor van keiser Nero. Hy was die een wat net na Jesus daar was, maar net voor hierdie keiser was hy daar. En hy het hulle brutaal doodgemaak. En die manier hoe hulle doodgemaak het was radikaal. Ek meen, hulle het hierdie mense in kolosseums ingejaag en laat hulle teen leeu's beklei het. Hulle was gekruisig, soos wat Jesus was. Hulle was voor die voet net uitgeroei daar waar hulle gegaan het. As hulle nie gebuig het voor keiser nie, dan sou hulle doodgemaak het. Of hulle sou in gevangenis geneem geword het. En daar's waar ons nou vir Johannes skryf. Johannes die skrywer van hierdie brief is een van hierdie persone. Hy's gevange geneem, want hy was 'n klippie in die skoen van keiser. Ek meen, hy het al hierdie 7 gemeentetjies het hy half onder hom gehad. En hy het vir hulle gesê, julle buig nie voor keiser nie. Ons buig voor een God en een God alleen. Ons buig nie voor keiser. So wat het met Johannes gebeur? Hy's in Patmos in die tronk gesit. En dis hier waar hy die visioene kry, waar God baie radikaal met hom praat. Verder het die keiser die lewe vir die Christene baie moeilik gemaak. Die geld van daardie tyd, soos ek sê het, daar bestaan keiser as God, so die Christene het 'n bietjie gewonder, hoorie, maar kan ek hierdie geld eenheid gebruik? En dan baie keer as hulle iets sou wil koop, sou daar van keiser se mense daar gewees het, soldate daar gewees het, wat eers vir hulle gevra het, hoorie, glo julle in keiser as God? En as hulle gesê het nee, dan sou keiser net gesê, of die persoon het gesê, okay, dan kan jy nie koop nie. As jy nie my aanbid nie, kan jy nie by my koop nie, kan jy nie my geld eenheid gebruik. So die Christene in daardie tyd was op 'n baie rowwe plek. Daar word tot gepraat van dat die keiser verwag het, en hier is iets wat ons moet in ons gedagte hou as ons kyk na Openbaring 13, dat hulle op hulle koppe en op hulle hande 'n merk moes dra voordat hulle kon koop. Die bekende 666, maar ons sal 'n bietjie later daarop kyk. Maar hierdie so wat ons hier moet verstaan is dat hierdie was op daardie stadium was dit daar. Hierdie goed was toe daar ingestel. So in Openbaring, julle moet ons verstaan dat 'n klomp van wat in Openbaring gesê word, was vir daai tyd se mense gesê, maar dit word ook vir ons vandag gesê. En dalk, maar hiermee moet ons versigtig wees, kyk ons 'n bietjie in die toekoms. Baie mense sê Openbaring gaan net oor die toekoms. Dit gaan net oor wat eendag gaan gebeur. Nou ek wil hierdie 3 aande dit al so 'n bietjie uitdaag. Want ek dink baie van die goed wat in Openbaring opgeteken is, het reeds gebeur of is besig om te gebeur. So dit moet ons dalk net 'n bietjie aan vashou.
Wat is die rede dat Johannes hierdie brief skryf aan die Christen? Om hulle te bemoedig. Of hulle te sê, ek weet dit gaan sleg met jou. Ek weet dit gaan sleg met jou. Maar hou vas aan God. In hierdie tyd waar julle vervolg word vir julle geloof, hou vas aan God. In hierdie tyd wat die moeilikste tyd van jou lewe is, hou vas aan God. In hierdie tyd wat alles in mekaar inval, hou vas aan God. God sit op die troon, God regeer steeds en God sal vir ewig regeer. Dit is wat Johannes vir hierdie mense wil sê. En wat Johannes ook so bietjie wil doen, en Heer Jesus Christus kry dit reg, hy wil so klein bietjie die gordyn tussen die aarde en die hemel vir ons oopmaak, dat ons kan opstaar na die hemel. Hy wil vir ons 'n bietjie wys van hoe dit eendag gaan wees, en hoe wonderlik dinge daarbo gebeur. Dis wat Openbaring so spesiaal maak, want dit wys vir ons die hemel. Ons het dadelik baie duidelik verstaan dat die brief 'n apokaliptiese brief is. Wat beteken? Daar's baie poesie in die brief. Dis baie visueel. Dis baie grafiese beelde en daar's baie simbole. Baie simbole. Jy sal 'n dwaas wees om al hierdie goed wat in Openbaring opgeskryf word, vir al die getalle, vir al die diere, vir al die sekere name as letterlik opvat. Want meeste van hierdie goed was simbolies geweest. Was goed wat 'n ander betekenis ook bygehad het. As ons deur die boek werk, moet ons weet dat daar baie simboliese taal gebruik word. Simbole wat aan die mense waarvoor die boek geskryf is, bekend was. Ek kan onthou my een prof vertel vir ons, daar was 'n opskrif in die 1995 koerant, toe die bokke of die wêreldbeker aan die gang is. En daar staan toe, Hoekers skor. Hoekers skor. Nou, as ons nie geweet het 1995 was die wêreldbeker en hulle het gepraat van hakkers nie, sou ons dalk gedink het dit was prostituie wat baie goed gedoen het in daai tyd. Want ons moet besef dat sekere konnotasies van sekere woorde het vir ons ander betekenis as vir 'n ander ou. As ons sê ons gaan saam braai, dan weet ons wat braai beteken. Dit is 'n ongeskrewe reël. Maar as jy dan verstaan ons, okay, ons gaan daar braai, ons gaan daar kuier. Terwyl vir iemand wat nie bekend is aan ons tradisie nie, gaan dit nie sin nie. En dis wat ons iets van verstaan van die konteks wat hierdie boek ingeskryf word. Dis geskryf aan regte mense in 'n regte tyd. En hulle het al die simboliese goed, as jy vir 'n Jood gesê het 7 in daai tyd, dan sou hy vir jou presies gesê het, okay, 7 is nie net die getal nie. 7 is die heilige getal. Hoekom? Want dis die drie enige God wat in al 4 windrigtings regeer. Hy sou dit dadelik weet. Ons dink 7 is 7. Ons dink nie eers daai simboliese handeling aan. Maar in daai tyd was dit presies so. En ook, dwarsdeur, hy het geweet hierdie Jode het 'n kennis van alles wat gebeur het in die Ou Testament. So daar word ongelooflik baie beelde van die Ou Testament gebruik in Openbaring. 'n Klomp van die beelde is nie nuut nie. So as hy begin praat van sekere goed, van die seun van die mens, is nou een voorbeeld, dan weet hy dat sy lesers het al klaar weet dit praat van Jesus Christus, want daar's 'n Matteus waar daarna verwys. So daar's al klaar reeds, hy verwag dat sy gemeente 'n klomp goed moet weet reeds. Met hierdie agtergrond, en dit is altyd wat ons moet besef, as ons moet Openbaring of enige boek werk, moet ons versigtig wees om dit net letterlik op te neem vir ons. Praat God nog steeds deur die woord? Absoluut, sonder twyfel. En hy gebruik dit nog steeds. Maar ons moet verstaan dat ons is nie die primêre lesers van hierdie boek gewees nie. En daar's sekere goed wat in die Bybel staan wat vir ons vreemd is. En dis hoekom Openbaring gemeentes 'n bietjie uitgetrap. Nou blaai ek na Openbaring 1, 2 en 3 toe en ek bring 'n preek hierso en ek kap gou vir Oudtshoek.
En as ek na begrafnis toe gaan, dan gebruik ek Openbaring 21 en 22, wat praat oor die nuwe hemel en die nuwe aarde en die nuwe Jerusalem, want dit is iets waarna ons uitsien. Maar daai middelstuk, waar daar gepraat word van die draak, die vrou, die dier uit die aarde, die dier uit die see, as daar gepraat word van die 7 trompette, die 7 wraakbakke, al daai tipe goed, ek het dit nie gelees nie. Maar hoe wonderlik is dit as jy 'n bietjie meer daarvan weet, as jy 'n bietjie huiswerk daaroor doen. En ek gaan deurstuur op ons groep 'n boek van Chris van Wyk, wat baie mooi in detail daaraan gaan. Ongelukkig, ek het 3 aande. So ek kan oor elkeen van hierdie hoofstukke seker 5 preke preek. So ons gaan vir ewig hier sit. So ek wil regtig wat ek graag wil doen hierdie volgende 3 aande is net om vir jou 'n riglyn te skep. Net om vir jou te sê, die boek is nie so scary soos wat hy lyk nie. Die boek is nie so moeilik soos wat ons dink. En dat daar mooi skatte daarin verborg is. So ek wil regtig hierdie paar dae net van hierdie mooi skatte uitlig en vir jou sê, maar kyk 'n bietjie hierso. Kyk 'n bietjie hierso. En dan hoop en bid ek dat jy dan 'n bietjie deur Openbaring sal werk op jou eie tyd met 'n paar gereedskap wat ek ook in jou hande sal gee. Wees versigtig wat jy oor Openbaring kyk en lees, want daar's ook ongelooflik baie gemors op die internet. Maar mense soos 'n Stefan Joubert is iemand wat jy redelik kan, hy doen nogal baie oor Openbaring, so jy kan redelik sy goed gaan kyk. Stefan Roux, as jy gaan YouTube, Stefan Joubert Openbaring, die wêreld sal vir jou oopgaan. So met hierdie in agtergrond, moet ons dwars deur die boek besef, Jesus kom. Jesus kom. Jesus was daar, Jesus is steeds hier, en Jesus kom weer. Dis iets waarna ons moet vashou. So Johannes 1, Johannes sien Jesus. Jesus openbaar homself aan Johannes. As jy die Bybel het, kan jy saam met my blaai na Openbaring 1 vers 12, maar as ook hier agter op die skerm. Toe draai ek my om te sien wat stem met my gespreek het. En toe ek omdraai, sien ek die 7 goue kandelaars. En tussen die 7 kandelaars, een soos sneeu. Voete soos blink koper, wat gloei soos in die oond. En sy stem soos die stem van baie waters. En sy regterhand het hy 7 sterre gehou, en 'n skerp stok aan sy voete. My gelê vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood, maar kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. As julle vanmôre 'n bietjie net onthou wat het vanmôre gepreek, en Jesaja ook so 'n belewenis van die Here waar as hy besef in wie se teenwoordigheid hy is, dan val hy neer, want in die heiligheid van God gebeur dit. So wat sien Johannes? Ek kan aangaan na die volgende. Johannes sien eerstens hy die seun van die mens. En soos wat ek net nou gesê het, in die ander tekste dwars deur die Bybel word die seun van die mens vergelyk en Jesus noem homself ook die seun van die mens. So sonder om te blik of te bloos kan ons hierso weet hy sien vir Jesus. Kyk, tweede, hy sien die man het wit hare. En dit is wysheid. In daai tyd is wit hare nou nog wit grysheid, wysheid, daai tipe ding. Julle wat meer grys hare het, julle weet, julle het meer kennis as die res van ons. Ons kan by julle kom sit en luister, maar daai tyd moet ons besef dat as daar gepraat word van Jesus het wit hare gehad, dan word dit nie net bedoel hy het letterlike wit hare gehad nie, julle. Dit beteken hy het wysheid gehad, almag, hy is alwetend gewees. Kyk, oë soos vuur. Hier beteken hy sien alles raak. Alles, hy sien hoe die gemeente besig is om swaar te kry. Hy sien hoe hulle is besig om seer te kry. Hy's by hulle, hy sien alles raak. Hy's alwetend. So hierdie oog van vuur is 'n bietjie iets anders as net, hy het nie letterlike oog van vuur gehad nie. Dit was oog wat soos vuur was. Sy stem was soos baie waters.
Nou as jy mos by baie waters is, dat weet jy in Namibië sien ons dit min en hoor ons dit min, maar as jy by baie waters is, dan is dit oorverdowend. En dis hoe Jesus praat, met 'n magtige stem. Dis hoe hy klink. Dis meer as wat ons kan dink. So die beeldspraak hier is ongelooflik. 'n Swaard uit sy mond. Nou as ons Hebreërs 11 of Hebreërs lees, dan staan daar ook die Bybel is 'n 2 dubbelsnyende swaard. So die woord van Jesus is die woord van God wat hier gebruik word. Dan staan daar uit 7 sterre in sy hand en hierdie 7 sterre word verwys na die 7 gemeentes van wat hy na hierdie brief voorskryf en die 7 sterre word hier gepraat van die leraars, die dominees van daai gemeentes wat hy in sy hand vashou. En staande tussen die 7 kandelare, dit is waar hierdie Jesus, hierdie seun van die mens, is tussen hierdie 7 kandelare. Hierdie 7 kandelare wys na die 7 gemeentes toe. So wat sê hierdie? Jesus is by hulle. Jesus stap tussen sy gemeentes deur. Jesus los hulle nie alleen in hierdie moeilike tyd nie. Hy's by hulle. So in kort, wat kan ons wegneem van hoofstuk 1? Dat Jesus is teenwoordig by sy gemeentes, wat gebuk gaan onder swaar tye. As te ware lees ons in vers 16, dat hy die leier van die gemeentes vashou, omdat hy magtig gesien hy alles raak, en is hy tussen hulle, en het hy hulle op geen manier alleen gelos nie. En dit sê hy vanaand vir my en jou ook, sê hy ook vir NG Oudtshoorn, ek sal jou nooit alleen los nie. In hierdie wêreld wat dit lyk of dit chaos is, moet back and close seer wat uitgebreek het in Suid-Afrika, wat ons angsbevang in hierdie kant van die grens los as ons eerlik is. As ons kyk wat gaan aan in Iran, dan kan ons baie maklik wonder, waar is die Here? Hierdie manne het dieselfde gevoel. En hulle word voor die voet, word hulle broers en hulle susters, die mense wat hulle ken, word doodgemaak voor hulle. Hulle sou ook vra, maar waar is Jesus? En Johannes sê hierso vir hulle, hy's by julle. Hy staan tussen julle. Die beeld van Jesus is die Jesus wat heers en wat in beheer is. En dis om hierdie rede dat die gemeente kan moed hou, want Jesus het reeds oorwin en is by hulle. Dat hulle nie hoef te vrees nie, want Jesus wat God is by hulle en hy hou hulle vas. Hier word ook ons getuienis, ons hoef nie te vrees nie, of ons hoef nie te wonder nie, Jesus is hier by ons. En dis dwars deur Openbaring, is dit die belangrikste. Moenie vrees nie, ek is by jou. Moenie bang wees nie, ek sal jou nie alleen los nie. So as dan oorgaan na hoofstuk 2 en 3, plaas Jesus 7 gemeentes onder 'n vergrootglas. Maar omdat hier gepraat word nie net van die gemeentes toe nie, maar die gemeentes nou, is dit dalk goed dat ons ook baie mooi luister wat die Here vir hierdie gemeente sê. Want hy praat ook daardeur met my en jou. Hier Johannes skryf aan elkeen van hierdie gemeentes 'n brief, waar 'n klomp goed tevore kom, maar onder andere, dat hy ken hulle dade, hy ken hulle lyding, hy ken hulle liefde. Maar hy sien ook raak waarmee hulle besig is, waar is hulle besig om op kompromieë te trek, waar is hulle besig om te dwaal, waar is hulle besig om goed te doen, wat nie van hulle verwag word nie. Jesus kyk eers na sy 7 gemeentes, en dan sien ons later, kyk hy na die wêreld. Maar heel eerste oordeel hy sy kerk. En dis iets wat ons moet hoor van hom. Want wie is die kerk, julle? Ek en jy is die kerk. Aan die begin van elkeen van hierdie briewe verwys Jesus na homself as na een van die name wat ons reeds gesien het in hoofstuk 1. Julle sal sien soos byvoorbeeld by Efese word daar aangespreek, spreek hy homself aan, hy wat die 7 sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die goue lampe rondgaan. En by Sardes sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het. So elke keer voordat hy met hierdie gemeentes praat, sê hy vir hulle, dis ek wat. En dis die storie van die Bybel. Die storie van die Bybel is dat dit is nie mens wat met ons praat nie, maar God wat met ons praat. So elke keer as hy 'n gemeente aanspreek, sê hy vir hulle, dis ek wat met jou praat.
En hy looi hulle. Dit gaan nie, hier is nie 'n maklike brief wat hulle ontvang. Nie een van hulle, okay, een van hulle, ek dink Philadelphia, as ek reg kan onthou, ontvang 'n brief van julle is op die regte pad. Die res van hulle word geroer. En ek wil hê jy moet vanaand dink, wat sou God gesê het vir NG Oudtshoorn? Wat sou God gesê het vir die Fourie huishouding? Wat sou God gesê het vir die Esterhuizen huishouding? Die Otsels. Wat sou hy gesê het vir ons? Vir Smyrna, kort opgesom, en ek gaan nie, soos ek sê, ek het nie genoeg tyd nie, anders sou ek graag wou stilstaan by elkeen van hierdie briewe, maar daaroor kan ek preek en preek en preek. Kort opgesom, skryf hy aan Efese, dit wat julle leer is reg. Julle is ywerig en doen mooi werk. Kyk, so eers sê hy vir hierdie gemeente, wat julle doen is reg. Maar dan sê hy vir hulle, julle het julle eerste liefde verloor. Julle het my nie meer so lief soos wat julle my altyd gehad het nie. Liewe vriend, liewe vriendin, het jy Jesus nog so lief soos wat jy hom altyd gehad het? Is hy nog jou eerste liefde? Vir Smyrna sê hy, laat Jesus skryf, ek weet dat julle arm is, en dat julle baie erg vervolg word, en doodgemaak word. Maar dat julle ryk is in geloof, dat die ware skat wat julle het, in julle geloof is wat julle dra. Hulle moet vashou daaraan, en getrou bly, al kos dit ook hulle dood. So wat sê hy vir? Hy sê vir Smyrna, julle is dalk nie 'n ryk gemeente nie. En hy sê dit vir ons, jy is dalk nie ryk nie. Maar jou geloof is jou skat. Ons dink baie keer, ek is nie goed genoeg nie. Maar jou geloof is jou skat, en dis waarin jy moet vashou. Maar hy sê dit vir hulle op 'n baie radikale manier, want hy weet ook, hierdie selfde geloof wat hulle aan vashou, is dit wat hulle kan laat doodmaak. So sê hy vir ons, hou jy aan jou geloof vas, al sou dit jou dood beteken. Vir Pergamum en ek kan hierdie name uitspreek, nou probeer ek, Thyatira, laat Jesus skryf, dat al is daar baie goed wat hierdie gemeentes goed doen, dat hulle ook hulle laat beïnvloed deur mense wat nie hulle fokus moet hê nie. Dat die Nikoliete hulle beïnvloed deur Biliam en ook Isabel. Dis mense in gemeente wat nie op die regte pad is nie en goed volg wat hulle van die pad aftrek. En dis ek en jy ook hier julle. Ons probeer op die pad bly, maar ons word beïnvloed van verskillende mense van verskillende kante af. Ons probeer op die pad bly, maar ons meng onsself die hele tyd met die verkeerde mense. En dan troos ons onsself daaraan deur te sê, maar ek moet hulle op die pad bring. As die Here dit vir jou gesê het, ja. Maar as die Here dit nie vir jou gesê het nie, is die kans baie groter dat hy jou gaan aftrek van die pad af, as jy hom gaan ophelp. So wat sê Jesus hier vir hulle? Sny hierdie mense uit. Hulle moenie deel wees van julle nie. Vir Sardes word daar geskryf dat al leef hulle, is hulle eintlik geestelik dood. Hulle hart klop en hulle oorleef, maar hulle is eintlik geestelik dood. Hulle is besig met ander goed wat vir hulle belangriker geword het as Jesus, en dat hulle eintlik op die verkeerde pad is. Dit sê hy dalk vir NG Oudtshoorn ook. Hy sê dalk vir ons, julle het elke Sondag 'n baie mooi erediens, maar eintlik is julle geestelik dood. Dalk sê hy dit vir een van ons huishoudings, vir een van ons, dat jou geestelike lewe is nie waar dit moet wees nie. Vir Philadelphia word al geskryf, al is julle klein, was julle altyd getrou. Julle moet net bly volhard en voortgaan met wat julle is. Julle het nooit Jesus verloor nie. Imagine ons kry eendag hierdie brief. Jy as mens kry, jy het getrou gebly. Jy het sterk gestaan. Mag ons streef daartoe om dit te doen. Dan die 7de een, se meer bekende ene, vir Laodicea, word die bekende woorde geskryf in 3 vers 15. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ek weet nie dat julle nie warm is nie. As julle maar tog net koud of warm was,
Maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Nou, Laodicea was op 'n plek waar daar baie warm bronne was, wat hulle probeer gelei het na hulle stad of hulle dorp toe. En as dit by hulle uitkom, was dit altyd sulke lou water. So, wat doen jy met lou water? Jy kan nie regtig lekker daarin bad nie, en jy kan dit ook nie drink nie. En so sê Jesus vir hulle, dis wie julle is. Eintlik is julle nutteloos. Want ek kan niks met julle doen nie. As julle koud was en julle rou op my gedra het, sou dit beter gewees het. Maar nou is julle half tussenin. En ek wil nie dit hê. As julle maar net warm was vir die Here, maar ook nie warm nie, en net dat God wil hê, julle moet kies. Kies. En dit sê Openbaring ook 'n paar keer. Maar daar tref 'n klomp oordeele die wêreld in Openbaring. En hoekom gebeur dit? Hoekom laat God dit toe? Laat die gemeentes moet kies en die mense buite die gemeente moet kies. Wie gaan hulle dien? Gaan hulle God dien of gaan hulle sterf? Voordat Jesus oorgaan na die res van Openbaring toe, waar ons lees van die wêreld gaan oordeel, begin hy by sy kerk. Begin hy by my en jou. Hy begin deur te sê, dit gaan rof gaan in hierdie wêreld. Maar hou vas. Johannes 16 vers 33 sê, in hierdie wêreld gaan julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het hierdie wêreld reeds oorwin. Hou vas. Maar hy sê ook, kyk baie mooi na jouself. Gaan kyk waarmee jy besig is, want as jy nie gebou is op my nie, dan gaan hierdie wêreld jou skud tot in jou wese. As jy nie geanker is in my woord nie, as jy nie besef dat ek langs jou staan nie, dan gaan die goed om jou rondgooi. Dan gaan jy angsbevange word, elke keer as daar moeilikheid om jou gebeur. Julle nêrens in hierdie hele Bybel sê dit gaan net maanskyn en rose wees. Maar op elke bladsy staan daar, ek sal by jou wees. En dit is die boodskap van Openbaring ook. Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by jou deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom 'n feesmaal hou. En hy saam met my. Dis die uitnodiging. Hy staan voor jou deur en hy klop. Gaan jy vir hom oopmaak? Wat kan ons dus vanaand saamvat? As Openbaring begin, wys God nie vir ons deur Johannes die dier nie. Hy wys nie die 666 nie. Hy wys nie die erge vervolging nie, want dit kom. Dit kom môre aan, praat ons oor die 7 trompette, die 7 seels, en die 7 wraakpakke, dit doen ons eintlik eers aan na. Maar die oordeel kom. Die 6, die teken van die dier kom. Die vrou en die draak, dit kom. Maar waar begin God? Hy wys vir hulle Jesus. Hy sê, hier is die lam. Hier is die seun van die mens wat by julle is. Mag ons daaraan vashou. Hy wys vir Johannes Jesus. Christus is teenwoordig in sy kerk. Christus is teenwoordig by my en jou. Hy roep tot ons as sy kerk. Liefde, getrouheid, geen kompromie en volharding, al voel dit soms ons gaan val. Openbaring is 'n ongelooflike boek. Maar dwars deur dit alles, om ons koppe by te hou, moet ons altyd weet dat Jesus is by ons. En hy sal met ons wees al gebeur wat. Al kom al hierdie oordeele, hy sal ons lei. Amen. Kom ons sluit dit op. Here, waar ons nou net aan die begin is, as te ware net ons toon in die water gedruk het, loof en prys ek U, Here, want U is waardig om geloof en prys te word. U is die seun van die mens wat by ons is, wat ons vashou in U Vaderhand en ons nooit alleen sal los nie.
Maar U is ook die God wat voor ons staan en sê, kies. Kies om kies om warm te wees, of kies om koud te wees, maar kies. Want ek spoeg jou uit as jy lou is. U is die een wat voor elkeen van ons harte staan vanaand en sê, maak oop, ek wil saam met jou ingaan. Maak ons bewus, Here, om U te hoor en U te volg. Maak ons bewus om te weet dat U is by ons en U aan ons vas. Maak ons bewus, Here, dat U ons nooit alleen sal los nie. Maak nie saak wat gebeur nie. Maak nie saak vir elke oorlog wat daar buite is nie. Maak nie saak vir enige siekte wat daar is nie. U bly teenwoordig by U kerk. Maar Here, mag ons besef, as ons voor U staan, as ons onheilig en U is heilig. Lei ons, leer ons en wees met ons. In Jesus naam alleen. Amen. Kyk gemeente, ons gaan môre dan aan, môre gaan ons 4, 5 tot 11 doen, wat dit begin waar Johannes weer sien dat die leeu die lam is, die lam die leeu is, en dan gaan ons 'n bietjie oor na die oordeele wat gevel word oor die wêreld. Ek hoop ons sien julle môre aand weer, mag julle geseënde aand hê.